Oké, hier gaan ons. Die generator is aan. Die lead is ingeplak. Dan nou aansit en kyk wat maak hy. Stand by. Hy trek die generator dood. Daar gaan hy. Daar gaan hy. Sien jy nog? Daar gaan hy. Daai kant toe. Yes, maar hy trek die generator. Oké, daar gaan hy. Dis werk. Paint hom bietjie my kind. Oké, daar gaan hy. En jy sien hoe maak hy. Ek weet, daai kant gaan 'n bietjie van paint. Dan is 'n bank vir die ding. Draai die video op, dat maak net. Ek het nog so fokke bang gepraat oor hierdie voete. Kyk hoe mooi loop hy. Nee, ek gaan nie nog paint nie, genoeg. Ek wil net daai kant gaan staan, ek gaan afsit as hulle twee by mekaar kom. Kyk daar netjies. Daar het hulle nog vinnig. Sien jy hom? Sien jy hom, Pira? This one's for you. Kyk hoe mooi brand hy. Ek kry nou net daar dophou en hier dophou. Kry ek nie oral gefokus nie. Kijk, daar gaan hy. Laat weet hy kan nie als hy kan brand. Ek net hy moet daar by mekaar kom. By mekaar. Close. Daar hy. Kijk. Daar is hy. Gaan nou 'n bietjie skoon maak en julle wys die resultate. Maar ja, ek weet net dit werk.